In die nuus vanaand, die kragminister sê 'n gebrek aan genoeg hulpbronne vir instandhoudingswerk en tegniese probleme lei tot fase 6 beurtkrag. En die Bokke kry 'n hartlike ontvangs by die Franse basis waar hulle vir Oula sluip voor die rugby wêreldbeker Vrydag begin. Hartlik goeienaand. Jy is ingeskakel by die Afrikaanse Nuus op SABC 2. Die minister van elektrisiteit, Dr. Gosientso Ramokgopa, is daarvan oortuig dat die opwekkingseenhede wat onklaar geraak het en tot fase 6 beurtkrag gelei het, teen die einde van die week weer krag aan die netwerk sal lewer. Ramokgopa het tydens 'n nuuskonferensie gesê verskerpte beurtkrag kan sonder waarskuwing verwag word weens die jarelange agterstand met Eskom se instandhoudingswerk. Die minister sê instandhoudingswerk word verskerp om veerkragtigheid in Eskom se stelsels in te bou. If you see historically what had been the biggest contributor to stage 6 load shedding was two things, was essentially the unplanned capacity loss factor going up and also the peak demand going up. And the last time we had it was when the peak demand was at 33,900 megawatts. Ramokgopa het toegegee dat die voortslepende beurtkrag die ekonomie 'n knou toedien. Hy hoop egter dat gereelde opdaterings oor die stand van sake die druk op markte sal versag. We do appreciate that this has got huge implications on the South African economy, as the point has been made there that the rand has hit 19 rands to the dollar, and I think the insinuation there, and I guess it's correct, is on the account of the intensity of load shedding. Eskom se eenhede wat onklaar geraak het, lewer 16.210 megawatt tot die netwerk. Eenhede wat weens instandhouding nie in diens is nie, kan 5.894 megawatt tot die netwerk lewer. Die presidentsie sê president Cyril Ramaphosa het die geskorste openbare beskermer Busisiwe Mqwebane gister in 'n brief ingelig dat sy nie kan terugkeer werk toe nie. Die presidentsie sê in 'n verklaring dit is omdat die werksaamhede van die parlementêre komitee wat haar amptgeskiktheid ondersoek nog nie afgehandel is nie. Ramaphosa se brief was in reaksie op Mqwebane se brief vroeër die dag waarin sy haar voorneme uitgespreek het om vandag vir diens aan te meld tot die verstryking van haar amptstermyn op 14 Oktober 2023 of totdat sy wettig verwyder word ingevolge artikel 194 van die grondwet. Die president het aan haar gesê dat die ondersoek eers afgehandel sal wees wanneer die nasionale vergadering 'n resolusie oor die kwessie aanvaar. Veiligheidswagte by die Robert Mangaliso Sobukwe Hospitaal in Kimberley in die Noord-Kaap het met 'n staking begin. Daar is nou kommer oor die veiligheid van pasiënte en personeellede by die hospitaal. Die wagte beweer dat hulle werkgewer Defensor Electronic Security hulle nie verlede maand betaal het nie. Die veiligheidswagte weier om terug te keer werk toe tot hulle salarisse ten volle betaal is. Hulle het gister begin staak nadat onderhandelings tussen hulle vakbond en bestuur in duie gestort het. Die staking het personeellede en pasiënte bekommerd. Dit volg op vorige voorvalle van geweld by die hospitaal waar pasiënte aangeval is. Our safety is compromised as we are the citizens and the patients here because access control is not there yet controlled because security is not here. As you can see, the people are moving up and down. Inside the building, it's really a chaos. If you can see yourself inside, you will be ashamed of what is happening inside. My safety, I know. My safety, I don't know. I know I'm not safe. 2 veiligheidswagte is in hegtenis geneem na botsings met die polisie. Hulle word van openbare geweld aangekla. Die gesondheidswerkersvakbond Ospersa beskuldig Defensor Electronic Security se bestuur van onbillike arbeidspraktyke. Ons mense se lewe is in 'n gevaar want daar's nou nie 'n security by die hek nie. Die hek is waawyd oop. Enige mens kan ingaan soos hulle wil en doen soos hulle wil. Ons ken in die verlede in baie mense is seer gemaak, is geskiet en daar's mes gesteek daar. En die mense se lewe was in gevaar. Die Noord-Kaapse Departement van Gesondheid het ook kommer uitgespreek oor die gebrek aan sekuriteit by sy fasiliteite.
'n Amptenaar by Defensor Electronic Security se kantore in Bloemfontein wou nie kommentaar lewer nie. Sekere maatskappy-direkteure staan tans tereg op 'n aanklag van korrupsie in die Noord-Kaapse Hooggeregshof. Die Wes-Kaapse regering sê die provinsie het verby die fase van herstel beweeg na COVID-19 en toon sterk groei in die toerismebedryf. Nougesette pogings om meer toeriste na die provinsie te lok deur onder meer direkte vlugte van lande soos Amerika het besoekersgetalle met 69% verhoog. Syfers toon ook dat die groei in die toerismebedryf die van 2019, die jaar voor die wêreldwye pandemie, verbysteek. Die watershed by die V&A waterkant is die tuiste van 120 ondernemings van veral klein entrepreneurs. Alles onder die dak is in Afrika en die meerderheid met die hand gemaak. Tydens die pandemie is veral sulke besighede byna vernietig. We are very, very grateful. It's more people now. It's just like before. And we are excited because we see a lot of tourists. Die V&A waterkant het egter ingetree en bystand gebied wat die meeste toegelaat het om terug te keer. Looking at stats now compared to where we are, it's completely different. We've gone up in percentage for over about 70%. So yeah, it's really awesome right now. Die V&A waterkant is 'n barometer vir toerisme in die Wes-Kaap. As die grootste toeriste aantreklikheid suid van die Sahara, ontvang dit nagenoeg 26 miljoen besoeke en verskaf werk aan 24,000 mense. Die huidige winterseisoen is die beste nog en meer toeriste is hiervoor verantwoordelik. Die Wes-Kaapse regering se pogings om meer toeriste na die provinsie te lok, dra hiertoe by. The country is incredibly well positioned to double its tourism and double the numbers employed. So nationally, we're probably employing maybe 800,000 nationally, and I think realistically, it is the single biggest job growth opportunity which we desperately need. Die Wes-Kaapse regering sê vir elke 100 internasionale besoekers word 2,1 miljoen rand se inkomste ingevorder wat omgeskakel word in werksgeleenthede. Sy doelwit is om die provinsie se ekonomie met tussen 4 en 6% te laat groei teen 2035 met toerisme as 'n sleutelrolspeler. It's very encouraging and it means that we're doing the right thing. We also have a very good product and all the efforts of the industry to make sure that in spite of some of the many challenges like, for example, visa constraints and load shedding, that we were able to respond to these things and still keep the visitors coming. Meer as 24 miljard rand is in die Wes-Kaap alleen ingebring deur die besoeke van buitelandse toeriste verlede jaar. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Leiers van 10 Suidoos-Asiese lande het in die Indonesiese hoofstad Jakarta vergader om onder meer oplossings te probeer vind vir die politieke onrus in Myanmar wat sedert die militêre staatsgreep in 2021 toegeneem het. Die Vereniging van Suidoos-Asiese lande gaan 'n vredesplan hersien waarop daar na die staatsgreep ooreengekom is. Die lande gaan na verwagting ook geskille oor grondgebied in die Suid-Chinese See bespreek. Later die week sal Indonesië die Oos-Asië beraad aanbied wat lande soos China, Indië, Japan, Rusland en Amerika insluit. Meer as 100,000 mense moes hul huise ontruim en voertuie is meegesleer toe die tifoon Haikui China se suidoostelike Fujian provinsie getref het. In verskeie dele van die provinsie het tot 300 mm reën in sowat 24 uur uitgesak. 2 brandbestryders word vermis nadat 'n voertuig wat reddingswerkers vervoer het deur die vloedwater meegesleer is. Skole in verskeie stede is gesluit en talle vlugte is gekanselleer. Die tifoon is reeds tot 'n tropiese storm afgegradeer en gaan na verwagting verder verswak. Die president van Turkye, Tayyip Erdogan, is daarvan oortuig dat die Swartsee graanooreenkoms tussen Rusland en Oekraïne binnekort heringestel sal word. Dit volg nadat die Verenigde Nasies nuwe voorstelle aan president Vladimir Putin ter tafel gelê het. Rusland het in Julie aan die ooreenkoms onttrek wat die uitvoer van Oekraïense graan via die Swartsee na wêreldmarkte moontlik gemaak het. Rusland was onder meer ontevrede oor sanksies wat sy eie uitvoere bemoeilik, as ook te min graanuitvoere na ontwikkelende lande in Afrika. Erdogan sê Ankara is gereed om die graan te verwerk en meer meel na Afrika lande uit te voer.
Die 3 polisiebeamptes van Mpumalanga wat daarvan beskuldig word dat hulle deel van 'n transito-rooftog-syndikaat was, bly in aanhouding. Hulle het om borgtog aansoek gedoen in die Tonga Landdroshof in Komazi. Die polisielede het na bewering ongelisensieerde vuurwapens en plofstof in 'n voertuig van die staat op die N4 hoofweg naby die Komazi tolhek vervoer. Een van die vuurwapens word verbind met 'n transito-rooftog en 'n ander is 2 jaar gelede by die Malamulele polisiekantoor in Limpopo as gesteel aangemeld. Die 7 beskuldigdes, van wie 3 polisiebeamptes is, staan tereg op 23 aanklagte wat insluit die besit van ongelisensieerde vuurwapens en die oortreding van die wet op plofstof. Hulle aansoek om op borgtog vrygelaat te word is deur beerdkrag vertraag. Maar voor die saak uitgestel is, het die regsverteenwoordiger vir die verdediging, die ondersoekbeampte in die saak, Albert de Lange, kruisondervra en beweer dat die beskuldigdes in 'n hinderlaag gelei is. The ambush of applicant 5, 6 and 7. That's why applicant number 6 was shot. The police motor vehicle was shot. None of the people who shot at applicant 5, 6 and 7, their motor vehicle or themselves injured. It was a clear ambush. For no reason. Segodi hou vol dat die beskuldigdes nie met vuurwapens of plofstof in hulle besit gevind is nie. De Lange het aan die hof gesê die beamptes het die vuurwapens en plofstof uit die voertuig gegooi toe polisie hulle jaag. Hy het ook beweringe ontken dat die polisielede oorval of aangerand is toe hulle arresteer is. Met toerisme maand op hande het die Wes-Kaapse Departement van Toerisme Plettenberg Baai aan die tuinroete gekies om die rol wat toerisme en gasvryheid in die provinsie speel te vier en uit te lig. Plettenberg Baai is nou 'n wêreldwalvis erfenisgebied, een van 7 ter wêreld. Hierdie reusagtige en saggeaarde wesens stroom na die baai en lok talle besoekers. Die nuwe walvisstasies help ook om die plaaslike ekonomie 'n hupstoot te gee. Dit is een van 3 walvis-erfenisgebiede in ons land. Plettenberg Baai is bekend vir die bewaring van mariene biodiversiteit en seelewe. Benewens wetenskaplike navorsing is daar ook 'n oorvloed van mariene toerisme-aktiwiteite. Dit lok plaaslike en oorseese besoekers wat bydra tot die plaaslike ekonomie. Well, it's a fantastic achievement for Plet to be named as one of the very few World Whale Heritage Sites in the world. And this year in particular has been one of the best whale sightseeing seasons on record. I was fortunate enough to be out on the water yesterday and there were about 23 whales in the bay. And this is a wonderful way that we can observe these majestic animals, but in a way that is sustainable and that promotes tourism in a sustainable and responsible way. Met kalfseisoen aan die gang, kom boggelrugwalvisse, noorkappers en moordwalvisse hier na ons warmer waters om geboorte te gee. Plet whale season is generally between the months of May and October, and we're very excited about the award because it goes to signify our efforts to remain consistent with our goals and our observations to maintain the integrity of Brand Plet and at the same time the integrity of our coastline. Met net 'n paar weke van die walvisseisoen oor, sal hulle nog net 'n ruk lank hul kalfies hier versorg voordat hulle terugmigreer na die ysige water van Antarktika. Tanya Krause, SABC Nuus, George in die Wes-Kaap. 'n Kaapstadse ysdanspaartjie is hard aan het oefen vir hulle tweede internasionale kompetisie wat later van dese maand in Hongarye plaasvind. Michael Ajam en Felicity Chase het Suid-Afrika onlangs by die Global Junior Grand Prix in Bangkok verteenwoordig nadat hulle gekies is om deel te neem. Dit is die eerste keer in jare dat Suid-Afrika aan ysdans deelneem. Die Suid-Afrikaanse Figuurdansvereniging sê daar is nie soveel van die skaatsers in Suid-Afrika in vergelyking met Amerika of Europa nie. En hulle probeer nou meer jong mense by die sport betrek. Ysdans is een van die 4 dissiplines van figuurskaats. Die dansers doen verskeie voetpassies en draaie. Op die ouderdom van 9 het Michael Ajam daarvan gedroom om ijshokkie te speel. Sy liefde vir figuur en veral ysdans het sedertdien die oorhand gekry. Die 20-jarige sê om Suid-Afrika op die ys in die buiteland te verteenwoordig is 'n groot eer.
It was an amazing experience. We learned a lot of things. We learned how to skate more with each other. We learned how to warm up properly. We also learned that the standard overseas is higher, so we're working as hard to get to that standard so we can improve. Die 15-jarige Felicity Chase skaats sedert die ouderdom van 6. Sy het begin met solo skaats en 3 jaar gelede het sy saam met 'n jam begin ysdans. COVID-19 beperkings het dit vir die paar moeilik gemaak om saam te oefen, maar verlede jaar het hulle baie werk ingeploeg en het gekwalifiseer om aan die Junior Grand Prix deel te neem. We qualified for nationals, and then at nationals, you just get, like, after all of the competitions, you have an average score. If your average score is the Junior Grand Prix score, then you can go overseas. Die Suid-Afrikaanse Figuurdansvereniging probeer om die sport in die land te bevorder. Dit is egter duur en baie skaatsers moet self geld insamel om mee te ding. We try really hard to get a lot of little kids involved, and we have development clubs that run at our rink as well as the other rinks around the country to try and bring in as many little skaters as possible, because obviously the younger they start, the more success they can have. Die ysdansduo vertrek oor net minder as 2 weke na Budapest in Hongarye. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Kom ons kyk hoe die markte vandag gevaar het. En op die JSE-termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember gestyg. Witmielies kos R3.843 per ton, dit is R61 meer. Koring kos R6.161, wat R31 per ton duurder is. Die prys van sonneblom is R9.350 of R156 duurder. En soja kos R9.825 per ton, dit is R95 meer. En ten slotte, skatryk musiekentoesiaste en versamelaars eerder, kan solank hulle lippe aflek van die ontslape Queen-voorsanger Freddie Mercury. Sy ikoniese Yamaha vleuelklavier kom môre onder die hamer. Aanhangers van reg deur die wêreld sal kans kry om op die musiekskat te be, terwyl duisende items uit sy persoonlike versameling ook by die uitstalling in Londen te sien is. Die waarde van die swart Yamaha klavier waarop Mercury die 1975 Queen treffer Bohemian Rhapsody gekomponeer het, word op sowat R72 miljoen geraam. Volgens die sanger se beste vriendin en vertroueling, Mary Austin, wat die grootste deel van Mercury se fortuin geërf het die ster die instrument met absolute respek behandel. Hy sou nooit by die klavier rook of 'n glas daarop neersit nie, want dit was die instrument waarmee hy homself kreatief uitgedruk het. Benewens die klavier word duisende ander items wat aan die Queen-voorsanger behoort het op verskeie afsonderlike veilinge verkoop. Verhoogkostuums, 'n handgeskrewe weergawe van Bohemian Rhapsody, kuns deur Salvador Dali, asook 'n groot versameling keramiekkatte. En dan is daar die kroon en koninklike mantel wat Mercury op sy laaste toer saam met Queen in 1986 gedra het. I think he'd approve of the auction. He didn't want things in a static white cube space. He wanted it in an environment where people could, that he was familiar with, basically. I think auctions, he loved auctions, and I think that the sales he'd approve, the theatre of the auction. Die uitstalling duur tot môre, 5 September, wanneer die ikoniese klavier onder die hamer kom. Dit is Mercury se geboortedag. Hy sou hierdie jaar 77 geword het. En daarmee groet ons. Mooi aand verder. Totsiens. Goeienaand en welkom by die weervoorspelling vir vandag en môre. Vir vandag sien ons, dit is bewolk in grootste gedeeltes van die land. Dan sien ons ook 'n koue front in die Oos-Kaap en dan 'n 30% kans vir reën langs die Weskus, die Ooskus en dan in dele van KwaZulu-Natal. Ons kyk nou na môre.
Môre is dit steeds bewolk in grootste gedeeltes van die land met miskolle in dele van die Oos-Kaap, dele van Limpopo, Mpumalanga en dan KwaZulu-Natal. Andersins mooi weer in die res van die land. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Gauteng, Pretoria bereik 'n maksimum van 30, Bronkhorstspruit 27 en dan Carletonville en Johannesburg albei 'n maksimum van 27. Mooi weer in Limpopo, reën word verwag in die oostelike dele van die provinsie. Polokwane 10-27, warm in Lephalale met 'n maksimum van 35 en dan Messina bewolk en sonnig met 14-32. In Mpumalanga, Lydenburg 8-21, Mbombela 12-21 en dan Standerton het 'n minimum van 8 en 'n maksimum van 26. In KwaZulu-Natal, Ulundi 10-20, Pietermaritzburg 8-19 en dan Kokstad het dan 'n minimum van 2 en 'n maksimum van 17. Sonnig en bewolk in die provinsie, Cradock -4-17. Ons sien dat Somerset Oos dan ook 'n minimum van 2 het, Willowmore 0-17 en dan Oos-London bereik dan 'n maksimum van 20. In die Wes-Kaap, Worcester 6-16, George, Mosselbaai albei bereik 'n maksimum van 19 en dan in Kaapstad het ons dan 'n maksimum van 15. In die Noord-Kaap, Carnarvon -2-18, De Aar -3-18 en dan sien ons Springbok bereik 'n maksimum van 20. In die Vrystaat, Sasolburg 8-25 en dan Gariepdam -3-18. Ons laaste provinsie Noordwes, Schweizer-Renike en Wolmaranstad albei 'n minimum van 2 en 'n maksimum van 23. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.